Ek is Dian en ek's Rhea. En ons is die verenigde interessante gesogte sangers. Better known as Vugs. En ons doen vir julle Geelkoors. Ons enkelsnit. Ons enkelsnit Geelkoors van ons album Geelkoors. Sing in die aria. Uit vrees vir malaria. Net soos 'n muskiet deur jy op my verdriet. Ek krap jou op en kry infeksie, want jy is so superseksie. Ek gee my geelkoors, ah, ek gee my geelkoors, ah, ek hou dit jy is my geelkoors, ja, maar dit moet jy maar gee. Is soos die berkeloose teer op my glikose. Asseblief hoes op my dat ek ook die siekte kan kry. Krap jou op en kry infeksie, want jy is so super sexy. Jy gee my geelkoors, oh, jy gee my geelkoors, oh, ek weet nie, is te veel koors, nee, maar dit jy my gee. Jy is saam met jou beloon nie, want jy is my one and only. Gee my net lustreuse in plaas van 1000 rose. Ek vat Benadryl vir my hoofbrein en Disprin vir my smart. Brous ek vir die nerves, sonder jou is my longe swart. Penicillin vir die pyn. Eina! Maar vir jou, soek ek vir my hart. Liefde wen. Ek klap jou op en kry infeksie, want jy is so super sexy. Gee my geelkoors. Oh, gee my geelkoors.